Wat een jaar. Dit voelt amper soos déjà vu. 2021 was amper een herhaling van 2020. En hier is ons nou, daar kyk jy hierdie boodskap en is klaar 2022. Wat wil ek vir jou sê, voorspoedige nuwe jaar. En die dit nog nie is nie, kan jy dalk die vraag hê saam met my, hoe gaan ek die nodige oomf kry om hierdie jaar aan te pak? Hoe gaan ek hierdie jaar reg aanpak? Ek wil jou vraag om jou Bybel oop te maak. Ons gaan saam lees in Filippense 3 vanaf vers 7 en daar gaan ek vir jou wys wat Paulus vir ons sê. Jy is hier ingeskakel op YouTube. Baie dankie dat jy ingeskakel is. As jy nog nie gesubscribe het nie, dan is dit nou die tyd om te subscribe. Ag, like tog die boodskap, dit help vir ons om die boodskap 'n bietjie verder te kry. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Vader, ek kom dankie. Ek kom dankie dat ons die woord kan oopmaak en daai kan lees. En Here, dankie dat ons die nuwe jaar kan aanpak in die naam. Here, U gee vir ons die krag wat ons nodig het. En ek wil vra dat U die Heilige Gees, U woord lewendig in ons harte sal maak. Kom trek ons nader na U toe. Kom help vir ons. Ons wil meer en meer word soos die Seun, die Here Jesus. Ons dankie vir die geleentheid ook. Ons bring die lof en die eer aan U. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Amen. So die jaar is verby. Ons het 'n nuwe jaar wat ons aanpak. En 2022 lê op ons toe. Dis amper 'n geskenk wat vir ons oopgemaak is en ek en jy het nog asem in ons longe. So solank ek en jy asem in ons longe het, het ons 'n geleentheid om vir die Here te leef. En hier is die tema wat ek en jy vandag wil na kyk is hoe gaan ons die oomf kry om hierdie jaar mee aan te pak? En so in die begin van 'n nuwe jaar is dit altyd 'n goeie tyd om net weer 'n eerlike selfevaluasie te doen, net weer terug te kyk na die vorige jaar, vorentoe te kyk na die nuwe jaar en ook dit tyd van gebed te maak, om te sê, Here, waar kan ek goed anders benader? Hoe kan ek 2021 vat, daai leer en beter maak en meer leer daai? En dalk sit jy hierso en 2021 was dalk nie so goeie jaar vir jou gewees nie. Jy het dalk 'n paar dinge wat misluk het, dalk 'n paar foute gemaak en jy dalk 'n divine intervention nodig. 'N divine intervention dat die Here moet ingryp in jou lewe. En ek hoop ek kan ietsie van dit ook aanraak en vir jou uitdaag wanneer dit kom by 2022 om die Here te vertrou om hierdie jaar 'n jaar te maak waarin jy vir die Here lewe. Nou dalk was 20 ons kyk na 2020 en ons kyk na 2021 en ons voel ja, dis same old en dit kan dalk wees dat jy op die punt sit en wonder, maar hoe gaan 2022 enigsins anders wees? En ek wil jou uitdaag, ek dink ons het konsensus daaroor dat dit is Albert Einstein wat gesê het, insanity is doing the same thing over and over again but expecting different results. En dalk is dit tyd vir jou om iets nuuts te probeer. Dalk is dit tyd vir jou om dalk die ou dinge agter jou te sit en jou hele bakkie op die tafel te sit en te sê, Here, hier's wat ek probeer het in my lewe en dit werk ook nie so goed soos wat ek gehoop het nie. En ek wil eintlik iets nuut probeer. Ek wil saam met U probeer, Here. Ek wil hierdie pakkie vir U gee en vra dat U vir my sal wys wat ek moet doen saam met U. Nou, dis iets nuuts wat ons probeer. Daar kort jy 'n bietjie oom van jou lewe en dis waar ek vandag met jou wil gesels. Nou kom ons lees saam in Filippense 3 vanaf vers 7 en ek wil vir jou uitdaag ook en ons gaan nou daaroor praat om jou lewe dieper in te grawe in die woorde. Hoor hierdie woorde wat Paulus sê vir die gemeente in Filippense in vers 7. Maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prys gegee en beskou ek dit as verwerplik sodat Christus as enigste bate kan verkry. Vers 9. En een met hom kan wees, vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dis die vryspraak wat God gee omdat 'n mens in hom glo. Al wat ek wens is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding, deur in hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Ek sê nie dat ek dit alles sal het of die doel al bereik het nie, maar een ding doen ek. Ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Broers, ek verbeel my dat ek dit alles sal het nie, maar een ding doen ek. Ek maak my los van wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. En dan sê vers 14, ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Nou dis ons verse vir vandag. Ek hoop dat hierdie verse kan ek vir jou uitdaag
om die nodige kracht uit te tap, zodat jij die Here sal vertrou vir hierdie nieuwe jaar en dat jy regtig met guts, met waagmoed en vol energie hierdie jaar sal aanpak. Nou kom ons kyk na hierdie paar verse. Ek gaan 'n paar goed uit hierdie verse uithaal, advies, raad wat Paulus vir ons gee en ek dink ons kan dit maklik ons eie maak, is eenvoudige goedjies wat ek en jy net so kan gebruik en dit kan toepas in ons lewe en te verseker dat 2022 'n beter jaar sal wees as 2021. Maak nie saak hoe goed of hoe sleg jou jaar was nie, jy kan 'n jaar hê saam met die Here wat goed is. Goed, hier gaat ons. Ek wil jou uitdaag om neer te skryf. Wat is die eerste ding wat Paulus vir ons sê, wanneer het kom om kracht te kry uit die woord, en kracht te kry om hierdie jaar aan te pak? Die eerste ding wat hy vir ons sê is, maak Christus weer die middelpunt van jou lewe. Maak Christus weer die middelpunt van jou lewe. Sien, my en jou uitdaging is, ons lewe raak so besig, en ons soveel goeders wat gebeur, en ons pak ons lewe so vol, dat eindelijk word my godsdienste lippe taal. Met ander woorde, ek gaan kerk toe, ek sing nog my liedere, maar eindelijk lewe ek net vir myself. En Paulus sê, Christus moet die middelpunt van my lewe wees. Ek moet by Christus begin, hy moet my wegspringblok wees, hy moet my verwysingsraamwerk wees, hy moet my middelpunt wees. Filippense 3 vers 10 sê Paulus, en hy sê dit eindelijk, om onwonde sê, al wat ek wens is om Christus te ken, die kracht van sy opstanding te ondervind, en deel te aan sy leiding, deur aan om gelijk te word in sy dood. Dis al wat ek wens, is om Christus te ken. Nou, Henry Blackaby het 'n baie mooi ding gesê, en ek het eendag raak gelees, lang terug, en dit het regtig my hart aangeraak. Hy het gesê, stop asking God to bless what you are doing, and start doing what God is blessing. Ek wil dit herhaal. Henry Blackaby het gesê, stop asking God to bless what you are doing, and start doing what God is blessing. En ek deel met my dogter die preek, ons sit om tafel en ek deel die preek, en sy vraag vir my, maar hoe doen ek dit? Hoe word ek betrokke by die Here se dinge? Hoe soek ek dit wat die Here besig is? Hoe weet ek hoe werk dit? En ek gedink, dis 'n baie goeie vraag. En miskien moet ons 'n bietjie hierop stilstaan, want Jesus het dit eerste gesê, voor Henry Blackaby het gesê, het Jesus gesê in Matteus 6 vers 33, en is die ou vertaling, soek eers die koninkryk van God. En dis so diep waarheid, dat ek en jy eers Godse koninkryk moet gaan soek. En hier is die ding, ek moet lief word vir die woord van die Here. Ek kan nie sê, ek is lief vir Jesus, maar ek is nie lief vir sy woord nie. Ek kan nie sê, Here, ek is lief vir u, maar ek doen nie wat hy sê nie. Jesus sê self, dit help nie julle noem my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. En hier is die basiese ding, hoe weet ek, wat die Here sê. Wel, hy sê dit uitdruklik in sy woord. Dalk as jy terugkyk op die vorige jaar, jy kyk op jou lewe, kan jy sien, daar's goeders in jou lewe, wat nie in lyn is met die woord nie. Die maklike manier is om net te sê, wel, ek begin deur om wat die woord sê te doen. As die woord sê ek moet eerlik is, gaan ek eerlik wees. As die woord sê ek moet nie vloek en skel en lelik wees nie, ek moet nie skinder nie, dan gaan ek doen wat die woord sê. As die woord sê ek moet meer my getuienis deel, dan gaan ek my getuienis deel. Eindelijk, as jy dink daaroor, is Jesus so oop en eerlik, hy sê vir ons uitdruklik wat die pad van seën is. Ons moet dit net lees, ons moet dit in die woord ingrawe en dit deel maak van ons lewe. Dis die pad van seën. So, dis hoe Christus die middelpunt maak. Dis hoe Henry Blackaby sê, hou op om te vra, Here seën wat ek besig is om te doen, en begin doen wat hy klaar reeds gesê het, hy seën. En hier is die gedagte hierop. Filippense 3 vers 10, al wat ek wens, en hierdie moet my en jou wens wees vir hierdie volgende jaar, al wat ek wens, is om Christus te ken. Dis al wat ek wens. Dis die hoogste waarheid in my lewe. Dis die hoogste ding in my lewe. Ek wens net om Jesus beter te ken. Dit is die eerste ding. Die tweede belangrike ding wat Paulus vir ons sê, en dit is om ons prioriteite te heroorweeg. Sien, ons het nou nog gepraat van hierdie hele ding, ek pak my lewe so vol met allerhande goeders, en dan kom ek op 'n punt wat my lewe so vol is, dat Jesus eindelijk in die buitenkant staan van my lewe. Hy staan in die buitenkant, ek is lief vir die Here, en ek wil graag die Here eer, en ek gaan nog steeds, ek doen nog al die christelike dinge, maar eindelijk, Here, is hierdie my prioriteit en dis waarop ek wil fokus in my lewe. So, Here, as u my in u lewe in kan pas, dan sal ek saam met u, maar ek kan nie eintlik, en hier is 'n goeie tyd om my prioriteite te heroorweeg, om te vra, wat is werklik belangrik? Paulus in Filippense 3 vers 7, wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos, ter wille van Christus.
Paulus sê eintlik 'n groot ding hier, want eintlik as jy die hele gedeelte voor ek lees, dan praat hy van sy geleerdheid. Hy was 'n fariseer, hy was 'n skrifgeleerde. En hy sê, wel, eintlik is my geleerdheid vir my waardeloos. As hy vandag was, dan sou hy gesê, luister, my aandele portefeulje, my hele pensioenfonds is vir my waardeloos. My eiendom, my kar, my huis, my besittings, is alles vir my waardeloos. Nou, hoekom sê hy dit? Want het is toch nie waardeloos nie. Wel, wat hy eintlik hier sê is, as jy Jesus in die skaal sou sit, maak nie saak wat ek in die ander kant in die skaal sit nie, dit gaan net nie waarde hê nie, dit gaan net nie die skaal kan optel nie. En dis wat Paulus eintlik hier sê, sonder Jesus, as Jesus nie in my lewe is nie, as ek nie lewe, en dis wat ons nou vir mekaar gesê, as Jesus nie die middelpunt van my lewe is nie, dan is alles dood vir my. En dis hoe ek en jou ons prioriteite kan heroorweeg, om te sê, ja, hoor, jy moet plan maak vir jou toekoms. Spreuke is vol daarvan. Jy moet slim werk met jou geld, jy moet slim werk met die geleenthede wat jy het, maar alles is deur die brille van Jesus se bloed. Alles wat ek in my lewe doen, kyk ek deur die brille van Jesus se bloed, deur die bril van die woord van die Here. Jesus is my hoogste prioriteit. En dan skielik, as ek dit kan doen, dan kan ek my prioriteite heroorweeg om te sê, luister, hierdie goed waarmee ek besig is, is dit werklik so belangrik? En ek wil jou vra, so die jaar is nou verby, jy begin nou 'n nuwe jaar, Waarmee is jy nou besig in jou lewe? En jy weet, dis rarig tydmors wanneer ek dink aan die ewigheid. Dis rarig nie die moeite werd nie, wanneer ek dink aan Jesus. Sien, hier is nou vir ons 'n geleentheid. Ek weet, baie mense hou nie van nuwejaarsvoornemens nie. Ek hou nogal daarvan. Ek sê goed daarmee nie, ek hou dit nie eintlik baie nie, maar is lekker om daaroor te dink. Maar hier is 'n geleentheid om te dink oor die nuwe jaar, om te sê, wat gaan ek anders doen? As ek weet, Jesus is my hoogste prioriteit, hoe gaan 2022 anders lyk as 2021? En dit moet ek neerskryf. Vat die tyd, skryf dit, as dit nodig is, stop die video hierso, en maak dit 'n gebed, bid en sê, Here, 2021 het so gelyk, en het mag dalk wees dat jy eerlik vir die Here moet sê, Here, dis omdat Jesus nie die middelpunt was nie, wat my prioriteite uit balans uit gegaan het, en wat ek dinge belangrik gemaak het, wat nie belangrik behoorte gewees het nie, en dalk het ek op 'n paar plekke gefouteer, hier is nou die tyd, wat ek het moet regstel. Ek wil in Jesus se voetspore volg, ek wil meer en meer word, soos die Here Jesus, en dis waarop het neerkom. So dis die tweede belangrike ding, wat Paulus sê, hy gee nog 'n belangrike ding, en dit is, bly nederig, en ek dink, wanneer 'n mens so kyk na jou lewe, kan 'n mens baie, baie tevrede raak, en sê, dalk was dit 'n goeie jaar, jy het 'n paar beleggings gemaak, jy het dalk 'n paar aankope gemaak, en dalk sit jy terug, en jy dink, ha, die wêreld het swaar gekry, maar ek het vorentoe gegaan, en eintlik, moet ek en jy altyd onthou, wat ek is, en wat jy is alles genade. En dis wat Paulus ook hierso sê. Paulus kyk terug en ek bedoel, hy kon sien, die Here is besig om fenomenale goed in sy lewe te doen. En hy sê hierdie woorde, ek sê nie dat ek het alles al het of die doel al bereik het nie, maar ek span my in om het alles myne te maak, omdat, en hier is die ding, omdat ek belangrik wil wees, omdat ek toch wil vorentoe gaan in die lewe, omdat ek toch wil hê, mense moet dink ek is suksesvol. Nee. Paulus sê dit uitdruklik, ek dink juis nie, ek het alles bereik nie. Ek dink, as ek en jy na Paulus se lewe sou kyk, en hy was hier, en ons het hom gekry, dan sou ons miljoene views kon kry. Ons sou, ons YouTube-kanaal sou natuurlik deur die dak geskiet het, en ons sou wêreldwye belangstelling gehad het in ons kanaal, so ons beskou hom as suksesvol. Jy weet julle, naas Jesus Christus, word Paulus in sekulêre kringe gereken as die man wat die grootste impak op die Christelike geskiedenis gehad het. En is hierdie man wat sê, hierdie man wat dit bereik het met die Here se genade, ek sê nie dat ek het alles al het nie. En dis die geheim hier. En hy sê, omdat Christus my reeds syne gemaak het. Alle eer aan die Here. En ek wil hê, jy en ek kan 'n goeie blaadjie omslaan vir hierdie nuwe jaar, as ek en jy na die Here toe kom en sê, Here, al my sukses sou niks gewees het, as U my nie gehelp het nie. En as ek vir jou iets sou gee, as ek vir jou 'n geskenk sou gee, en jy maak het oop, dan sou jy geweet het wat om daarmee te maak. Nou wil ek vir jou vra, die Here het vir jou hierdie geskenk gegee, het vir jou tye gegee, het vir jou geleenthede gegee. Ek weet nie wat is in jou pakkie, wat jy by jou het nie, maar as ek vir jou vra, hoekom het die Here vir jou dit gegee, dan moet jy daar in daai fill in the blanks moet jy doen om te sê, Here, U het vir my geseën met al hierdie, hierso ek het moet aanwend in die koninkryk, hierso ek kan uitkoop wat U vir my gegee het. So, wanneer ek nederig is, het dit 'n groot effek op my lewe. Een van die groot effekte wat dit het op my lewe is, dit maak
dat ik besef, alles gaat niet oor my nie. En hier is die ding, dit gaat niet oor jou nie. Jou leven gaat niet oor jou nie. Jou leven draai niet om jou nie. My en jou leven, ons het met die eerste punt gesê, moet draai om Jesus Christus. Wanneer my leven om myself draai, maak ek myself een afgod. Ek aanbid myself. Ek is die belangrike persoon. Ek is die een wat moet opgehou word. En nederigheid, laat my net die tree terugstel om my te laat besef, maar het gaat niet oor my nie. Nog een ding wat het doen, is dit maak dat ek versigtiger lewe. Sien, wanneer het oor my gaan, en ek is vol van myself, dan gee ek nie om op ander mense te trap nie. Ek gee nie om nie, want ek het hier die sukses wat ek moet bereik, en vir my om op ander mense te trap, maak nie saak nie, want ek moet sukses bereik. Maar die oomblik as ek nederig is, en Jesus is my middelpunt, dan skielik besef ek, maar my lewe gaan nie om my nie, dit gaan vir 'n hoë roeping, en ons gaan nou ietsie daaroor sê. Nog een ding wat nederigheid doen, is maak dat ek by ander kan leer. Dit maak dat ek nie dink ek weet reeds alles nie. Die volgende ding is, dit gee my die vermoë om werklike waarde te skep. Sien, wanneer ek nie nederig is nie, dan maak ek goed belangriker wat eintlik onbelangrik is. En goed wat belangrik is, maak ek onbelangrik. Maar wanneer ek nederig is, en ek praat van soos die vrug van die gees, dit wat die Heilige Gees in my opwek, en miskien, en ek wou dit nou gesê, en ek het vergeet om dit te sê, maar kom ek sê dit nou, terwyl ek is, en dis 'n belangrike ding, nederigheid het in ons tyd iets geword wat ek voorgee. Ek moet net nederig lyk, ek moet net nederig voorkom, ek moet net, ag julle, dis eintlik nie so nie, maar in my hart dink ek nog steeds baie vir myself. Nederigheid is nie iets wat ek uitwys nie, dis iets wat in my hart is, dis iets wat die Here in my hart opwek. Soos die Heilige Gees my meer en meer maak soos Jesus, is nederigheid een van die vrug van die Gees. Dis hoe Jesus lyk, omdat julle, Jesus was nederig, en die profeet het gesê, kyk jou koning is nederig, hy kom na jou toe op die rug van 'n donkie. En dit is so ons word meer soos Jesus. En dan het ek die vermoë om goed na waarde te skat, want ek kyk nie met my vleeslike oë na goed nie, ek kyk met Jesus se oë na goed. En dan natuurlik, dis die belangrikste punt van dit alles, is nederigheid maak my meer soos Jesus. En dis waarop het neerkom met nederigheid. Ok, so wees nederig, pak 2022 aan met nederigheid. En nederigheid is nie om minder van myself te dink nie, is om minder te dink aan myself, is om net nie eers meer aan myself te dink nie, en is om aan Christus te dink, en aan wat goed is, en reg is, en die roeping wat hy vir ons gee. Alright, so dis bly nederig. 2022, Filippense 3 vers 12, daar is vir ons 'n vers, ek span my in om het alles myne te maak. Is nie interessant dat Paulus dit sê, nadat hy, ons praat oor die hele ding van nederigheid, en nou sê ons, maar ek span my in om het, beteken dit nie juist, maar ek moet nou terugstaan en ander mense geleenthede gee? Wel, ja en nee. Om nederig te wees, beteken nie dat ek nie vorentoe beer nie. En Paulus wys vir ons, hy beer juist vorentoe. Dis nie verkeerd om vorentoe te beer nie. Is nie verkeerd om vorentoe te beer in jou werk, om te sê, wel, ek wil daai volgende promosie hê nie. Ek wil daai volgende graad, dalk as jy besig met jou graad, hier is nie om hande in die lig te gooi en te sê, wel, nou gaan ek niks verder doen in my lewe nie. Dit is net om Christus altyd eerste te stel in het alles. Ok, dit was die derde ene. Kom ons kyk na die vierde ene. En hier is die belangrike een. Paulus sê vir ons in Filippense 3, maak jou los van jou verlede. Maak jou los van jou verlede. Filippense 3 vers 13b sê, een ding doen ek, ek maak my los van wat agter is. Ek maak my los van agter. Nou, Paulus het 'n klomp goed gehad om homself van los te maak. Ek weet nie of jy dit weet nie, maar Paulus het die kerk vervolg, toe hy nog nie tot bekering gekom het nie. Hy het die kerk vervolg, hy het goedkeuring gegee, dat Christene doodgemaak kan word. Om die waarheid te sê, toe Stefanus doodgemaak is, het hy die manne wat hom met klippe doodgegooi, sy klere vasgehou, sodat hy nie sy eie hande vol bloed sou gehad het nie, en dat hulle die vuil werk sou doen. Hy het goedgekeur, en Paulus moes hom losmaak daarvan, en het kan wees, dat jy dalk jou moet losmaak van 'n paar goed. Hier is twee groot foute wat mense maak, wanneer dit kom by die verlede. Die eerste groot fout wat hulle maak is, hulle hou vas aan dit wat sleg is. Hulle hou vas aan die foute wat ons gemaak. Nou, ons het klaar verwys na Paulus wat gelowiges laat doodmaak het, gelowiges laat opsluit het, en die kerk vervolg het. En ek kom dink, dit moes vir hom 'n meelsteen om sy nek gewees het, maar hy sê doelbewus, ek maak my los, ek
Sleep nie my skaamte en my skande en my foute saam met my oorals waar ek gaan nie. En ek weet, baie mense doen dit vandag. In die kerk sien ek dit. Mense loop met hulle skandes en hulle skaamtes oorals waar hulle kom. Hulle het hierdie sak wat hulle saam met hulle dra. Hulle kom so sit hier in die kerk, hulle sing die lofliedere en as hulle sit, dan sit hulle hierdie sak vol van skandes en skaamtes op hulle skoot en elke nou maak hulle net in en dan voel hulle net weer sleg. En weet jy wat gedoen het? Dit maak dat ek en jy 'n nuwe identiteit kry. My identiteit is dan nie in Christus nie, maar my identiteit is in my verlede. My identiteit is in wat ek verkeerd gedoen het. My foute, my terugslag. En dit is nie jou identiteit nie. Jy het 'n nuwe identiteit in Christus. Ek is verlos. Die dag toe ek Jesus Christus aangeneem het, het God my vergewe. Hy het my nie net vergewe nie, hy het my 'n nuwe lewe kom gee in Christus. En iemand het eendag gesê, "He will make a message out of your mess." En dis wat God kom doen het in Christus. En daarom vat ek daai sak en ek gooi hom in 'n asblik. Dis nie meer my identiteit nie. Dit was, maar ek maak my los daarvan. Ander dinge wat mense hulle aan vashou is hulle hou vas aan die goeie in die verlede. Hulle dalk nie die slegte nie, maar hulle lewe nog in Summer of 69. Ek weet nie of julle die liedjie ken nie, maar ek het nogal gedink terwyl ek voorberei daaraan. Hulle hou vas aan dit wat goed was. Ooh, laas jaar was 'n goeie jaar. Ons sal nooit weer. Onthou julle die goeie ou dae. Prediker sê dit nogal nie verniet nie. Prediker sê moenie praat van die goeie ou dae nie, want dit is nie met wysheid dat jy dit sê nie. En die rede daarvoor hoekom ek maar dink die prediker kwalifiseer dit nie, maar ek dink, as ons uit die Nuwe Testament uit terugkyk na die Ou Testament, dan is dit baie maklik om te verstaan hoekom die Here nie wil hê ek en jy moet vashou aan die goeie ou dae nie. En die rede is eenvoudig, want as ek en jy lewe in die verlede en ons lewe en ons hou vas aan die goeie ou dae, dan lewe ons outomaties met die verwagting, wel, daar is niks meer oor in die lewe nie. Die Here gaan nie 'n nuwe ding doen nie. Die Here kan niks verder doen nie. Alles wat moes gebeur het, het klaar gebeur. En eintlik is dit so ver van die waarheid af. Ek en jy sit hier so. Ek en jy sit hier so in ons lewe. Jy lewe, jy haal asem. Ek hoop so, want anders het jy dringend mediese hulp nodig. Maar die feit dat jy nog asemhaal, die feit dat ek nog asemhaal, sê dat die Here, die Vader, ons hemelse Vader, het gekies dat jy nog moet lewe. Hy het gekies, jy sou nie gelewe het as hy dit nie wou gehad het nie. En daarom moet ek en jy vorentoe streef met die Here. Ons moet ons losmaak, goed of sleg, ons moet vorentoe kyk en weet dat ons toekoms lê nie in die verlede nie. Dit lê in Christus, dit lê vorentoe. So, dalk is dit tyd om jou hele pakkie op die tafel te sit. Dalk hou jy vas. Dalk is dit skandes en skaamtes waaraan jy vashou en jy moet op die tafel sit. Dalk hou jy vas aan al die goeie dinge wat gebeur het. Dalk die tyd toe jy tot bekering gekom het, die tyd toe jy vir die Here gewerk het, die tyd toe jy gedoop is, die tyd toe die Here al die wonderlike dinge gedoen het en dit voel vir jou daai dae is vergoed verby. Wel, dalk is dit tyd om jou hele pakkie op die Here op die tafel te sit en vir die Here te sê: "Here, ek smag na meer van U. Ek smag om te sien dat U in my lewe gaan werk. Ek smag en jou los te maak. Ek weet nie wat jou datum is nie. Dalk is dit 2021, dalk is dit 2020. Maak nie saak nie, dalk is dit 1988. Ek weet nie wat dit is nie. Maar dit is tyd om jou los te maak daarvan en die Here te vra om 'n nuwe ding in jou lewe te doen en die pad saam met Hom te stap. Dit bring ons by die laaste een. Die laaste een. En Paulus sê dit en hy sê, ek span my in om die prys te haal. Ek strek my vorentoe. Ek gaan nou daar vers lees. Kom ons lees. Kom ek kyk net eers na Henry Blackaby. Ek wil nou 'n oomblik hier stil staan. Stop en hier is belangrik vir jou lewe van nou. Vir die nuwe jaar, vir die nuwe jaar. Stop asking God to bless what you are doing and start doing what God is blessing. Laat daai insink. Laat daai insink. Hoe doen ek dit? Wel, ons het tot dusver gekyk. Nommer 1 is maak Jesus weer die middelpunt van jou lewe. Maak hom vas, maak hom die middelpunt en besef, dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor hom. Die tweede ding wat ek moet doen is, ek moet my prioriteite heroorweeg. As Jesus weer die middelpunt is, beteken dit my lewe kan nie meer lyk soos wat dit gelyk het nie. Dinge moet verander. 3, bly nederig. Dit gaan oor hom, dit gaan nie oor my en jou nie. Nommer 4 het ons nou net vir mekaar gesê, ek maak my los van die verlede. Nou wat's volgende? Ek strek my uit na wat voor is. Hoor wat sê Paulus in Filippense 3 vers 13 en 14. Ek strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Kom ons kyk 'n bietjie na hierdie vers. Hoor wat sê hy? Ek strek my uit na wat voor is. Hy sê, hy herhaal eintlik dieselfde gedagte. Ek span my in om by die wenstreep te kom. Dan sê hy, want ek wil die hemelse prys behaal waartoe ek geroep is. Waartoe ek geroep is. Hier's 'n
beslis een doelgerichtheid. Hy's beslis een doelbewuste beweging. Ek leef nie, ek daag nie net op en ek leef nie. Hy's een doelbewuste ingesteldheid om te sê, hierdie volgende tree wat ek kan gee ek saam met die Here. En ek doen het om by die wenstreep uit te kom. Ek het iets in gedagte waar ek gaan kom. Eendag, daar gaan een dag kom, wat ek en jy nie meer hier op aarde een gesprek gaan nie. En ons gaan in die hemel wees. En ek wil jy moet met daai perspektief terugkyk en sê, Wat is die gesprek wat ek en jy oor 1000 jaar wil hê as ons in die hemel is? Okay, 1000 jaar is dalk te veel. Kom ons vat net 100 jaar. Oor 100 jaar van nou, hoop ek loop jy in die hemel raak. Ek hoop regtig so. Ek weet nie wie jy is nie. As jy nog nie daai besluit gemaak het nie, wil ek by jou pleit om Jesus Christus aan te neem as jou verlosser en saligmaker. Maar oor 100 jaar van nou, as ons mekaar in die hemel raakloop en ons sien die wonderlikheid en ons sien die Here Jesus en ons sien die engele en die helder lig van God skyn daar oor almal en ons sê vir mekaar, weet julle ons het so 'n klein idee gehad oor wat die lewe behoort te wees. Wat sou jy wil oordoen? Wat sou jy wil oordoen as ons nou kon terugkyk van daai dag af en begin daai lewe leef? Dis wat Paulus hierso doen. Hy sê dit. En hier's waar dit begin dat ek en jy 'n groter prentjie het van die Here Jesus. Die groter werk, 'n groter uitkyk op sy werk wat hy gedoen het aan die kruis en sê dit moet myne wees. Ek moet my vereenselwig. Ek moet myself kruisig en sê ek en jy het iets om voor te lewe en is meer as net hierdie lewe. Daar is 'n wenstreep waarna ek en jy toe beweeg en ek en jy streef daarna. En natuurlik, alles in my lewe word vlamskerp gefokus op daai een ding wanneer Christus die middelpunt is van my lewe. Ek wil net dit sê. En dit is belangrik. As jy nie Jesus aangeneem het nie, dan leer die Bybel, ek en jy is verlore in ons sonde. Jy moet die Here Jesus aanneem. Jy's verlore as jy nie die Here Jesus aanneem nie. Jy is op pad hel toe. Want die Bybel leer, ons is almal verlore in sonde. Romeine 3 vers 23 maak het duidelik, en vers 3, 6 vers 23, die loon wat die sonde gee is die dood. Maar die genadegawe wat God gee, is die ewige lewe in die Here Jesus Christus. Ek pleit by jou om die Here Jesus joune te maak. Jy bid dalk vandag, jy bid dalk vir 'n divine intervention. Jy bid dalk vir 'n goddelike ingrype in jou lewe. Ek wil vir jou nou sê, as ek en jy hierdie ding doen, as ek en jy nou, of jy nou gelowig is en of jy ongelowig is, want baie mense is gelowig, maar hulle lewe eintlik nie voluit vir die Here nie. As ek en jy nou hierdie besluit neem om te sê, die Here Jesus word die middelpunt van my lewe. Alles anders beskou ek as waardeloos. Ek het hierdie een ding voor my en dis om Jesus uit te leef en sy agenda, sy roeping uit te leef in my lewe. Dan is jy op die pad van seën en jy is op die pad wat die Here 'n goddelike ingryp in jou lewe doen. Jy sien dit dalk nie, jy voel dit dalk nie, maar eendag gaan ek en jy hemel terugkyk op hierdie dag, op hierdie datum en ons gaan kyk wat het die Here in jou lewe gedoen. Ek en jy moet hom net vertrou. Ek en jy moet hom vertrou. So, hier is die ding wat jy dalk moet weet is, jy kort nie nog iets nie. Weet jy, dit is die probleem van ons lewe. Ek kort altyd nog iets. En ek kort altyd nog iets. En weet jy wat, dit maak nie saak hoeveel nog iets jy kry nie. Jy sal nooit genoeg nog iets in jou lewe kry nie. Jy kort nie nog iets nie. Al wat ek en jy kort is om die Here Jesus voor oë te hou en om hom die middelpunt te maak. Jesus is al wat jy nodig het in jou lewe. Asseblief, wil jy nie net in die comment sit amen nie. Ek gaan kyk of jy dit gesê het, want ek wil weet of jy saamstem. Sê daar so amen, want ek wil weet of jy saamstem. So, hierdie is die belangrike ding. Romeine 8 vers 37 sê, maar in al hierdie dinge is ek en jy meer as oorwinnaars deur Christus wat ons die krag gee. Maak nie saak hoe sleg 2021 was nie. Maak nie saak hoe sleg 2022 gaan wees nie. Maak nie saak watter datum jy daar insit nie. As ek en jy in volle oorgawe leef aan die Here Jesus, dan leef ons die pad wat God seën. En dis my hart vir jou. Dis God se hart vir jou om daai pad van seën te loop. Om die goeie en die slegte op die tafel te sit en te sê, Here, as dit die pakkie is wat U vir my gee, loop ek dit met passie en met liefde en met opgewondenheid en ek gaan U uitleef waar ek is. Waar U my sit, of dit op 'n boot is wat sing, maak nie saak nie, ek gaan Jesus uitleef. Jesus is die oomf wat jy nodig het. Jesus is die oomf. Hy is die krag wat jy nodig het. Hy is jou oorwinning. Hy is die ewige lewe. Hy is die lig. Hy is jou vrede. Hy is jou vreugde. Hy is jou liefde. Hy is alles wat jy nodig het. Maak nie saak wat jy nodig het nie. Christus is in alles my en jou vervulling. Ek wil jou uitdaag om Jesus in 2022 jou middelpunt te maak. Luister,
Dalk het jy nog nie Jesus Christus aangeneem nie. En ek kon nie so breedvoerig in die boodskap daarin gegaan het nie. Ek wil jou nou vra, nou op hierdie oomblik, sê die boodskap klaar, gaan na www.bybelstudie.co.za toe. En dan gaan laai jy hierdie boekie af, kunskap. En daar gaan het vir jou die eerste stappies gee, hoe om Jesus aan te neem as jou verlosser, hoe om te bekeer van sonde af, jou rug te draai daarop en vorentoe te beer in die Here. En ek wil hê jy moet met my kontak maak. Maak met my kontak. My telefoonnommer is 084-580-5740. Maak met my kontak. Ek wil graag hoor as jy Jesus aangeneem het as jou verlosser. Al is dit 'n hertoewyding in die Here. Ek wil hê jy moet met my kontak maak. Hiermee gaan ek afsluit. Hiermee sluit ek af. Ek wil vir jou bid vir die nuwe jaar. Ek wil hê jy moet jou oë toemaak en vir die Here vra in jou hart om jou te seën, om 'n nuwe perspektief te sien op die lewe, nuwe perspektief op hierdie nuwe jaar en te sê ek wil my hele pakkie op die tafel kom sit en sê Here, U wil, nie my wil nie. Kom ons bid saam. Vader, ag ons kom vra net dat U vir ons sal kom wys die pad van seën. En Here, ons weet U het reeds gewys. Ons moet net U woord oopmaak en dit lees. Here, U weet wie kyk en wie is, waar is elkeen wat kyk. En ek wil vra dat U elkeen op 'n besonderse manier sal aanraak. Here, ons het so diep behoefte in ons hart na 'n divine intervention, 'n goddelike ingrype. Maar Here, dis nie moontlik op ons eie terme nie. Ons moet Jesus die middelpunt maak. Ons moet ons prioriteite heroorweeg. Ons moet dit minder van onsself maak en meer oor die Here Jesus. Ons moet nederig wees. Ek kom vra Here dat U vir ons sal help om ons los te maak van ons skandes en ons skaamtes en alles wat ons dink wat 'n sukses sou wees. Alles is waardeloos. Here, Christus is die enigste een. Ons trek vorentoe na die wenpaal saam met U. Kom seën vir ons. Ons vra dit mooi en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ag, onthou tog om vir ons net te subscribe en te like. Dit sal vir ons wonderlik wees. Jy help vir ons om die woord uit te kry. Ons gaan nou sommer net daai wonderlike lied saam met Kenneth hulle sing, wat eintlik gaan oor die karaktereienskappe van God. Geniet dit saam met ons as jy liedjie ken, sing saam. Die Here seën vir jou. En daar is net een God, skepper van die heelal, hy sal magte. Groot en ons God is heilig.
Ons God is almachtig, ons God is liefde. En ons God is groot, en ons God is heilig. En ons God is almachtig, en ons God is liefde. Hij is groot, groter als die hemelrijk. Hij doet schijnen voor jou en mij. Onbeperkt, hij is soeverein. Hij hoort een stuk zo moeilijk niet. Een nieuwe leven deel zijn zin. Kruis gesterven elk hier, niemand kan zijn plannen hier. Bij hom is niks onmogelijk hier. Oh, oh. En bij hom is niks onmogelijk hier. Amen.